Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ja, ons het ander dag hier in die gemeente 'n wonderlike geestelik verrykende Paasangdiens gehad. 'n Wonderlike ervaring wat ons as gemeente saam kon hê. Ja, en wat het daar gebeur? Wat was die inhoud van dit wat ons met mekaar gedeel het? Ons het die opstanding van die Here Jesus gevier, dit herdenk en die Here die eer gebring. Waarom? Omdat sy opstanding vir ons daadwerklik iets beteken. Ja, ons belydenis dat Jesus Christus die opgestane Here is en dat dit ons lewens vir ewig verander het. Ja, ek maak my Bybel oop, daar by 1 Petrus 1 vers 3 tot 4. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Ja, ons het hoop. Hoop wat vir ewig anders lyk. Ja, hoop wat maak dat ek lewe. Hoop wat maak dat ek vooruitstreef. Waarom? Omdat ek weet wat my eindbestemming sal wees. Die opstanding van die Here Jesus maak dat ons lewende hoop in ons mag hê. In hierdie lewe en ook in die lewe wat kom. Kom ons bid saam. Here ons Here, saam bely ons, U is die opgestane Here. Ja, die een wat die dood oorwin het. Ja, Here, die een wat die hoop vir ons lewend kom maak het. Dankie, Here. Mag dit so wees dat ek ook in my lewe die inspirasie van die opstanding in my lewe mag ervaar, dat ek dit 'n belydenis maak wat lewend is en dit ook mag leef. Ja, Jesus Christus, U is ons Here en U is die een wat leef, die opgestane Here. Dankie Here vir dit waarvan ek mag deel hê en weet in U groot ontferming het ek deel in 'n lewe wat nuut is en dat dit ook alreeds hier deel van my lewe mag wees. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag hoop nooit weer vir jou dieselfde beteken nie, maar mag dit in alle volheid in jou hart kom leef en gestalte in jou lewe vind. Mooi bly.